Goeiedag. Kreatief Tribe is 'n privaat Facebook groep waarvoor jy kan aanteken. R300 vir 3 maande waarin jy 2 volledige mixed media video's elke maand kry, plus 1 of 2 Zoom meetings waar ons saam kuier, bietjie interaktief wees oor die kleurvolle dinge, gedagtes uitruil, kyk wat doen jy wat kreatief is en waarmee jy vashak. 'N paar tips, tricks en downloads volg ook so deur die maand. Of jy kan vir 6 maande aanteken vir R550. Dis 'n heerlike plek om net sommer kreatief te wees. Die voordeel hiervan is dat jy die video's enige tyd kan kyk en dat jy lewenslange toegang het. Ek gebruik ook goed wat regtig maklik bekombaar is. Party van die goed het jy reeds of is in jou huis of in jou kombuis. Ek hou ook van herwinning. En daar is verskeie tegnieke wat gebruik word in al die verskillende items wat ons maak. Van decoupage tot verf, tot laag op laag, tot cementvoukswerk, houtvoukswerk, goed herwin, goed opzoes, verskeie tegnieke op een item en vele meer. As jy wil deel wees van hierdie groep, kan jy gerus jou e-posadres laat en ek stuur vir jou volledige inligting daaromtrent. En omdat die opsie of 3 maande of 6 maande steken jy jou nie vas vir 'n jaar nie. En as jy na 3 maande besluit jy wil nie aangaan nie, is jou 3 maande tyd verby, maar jy het wel jou 6 video's en alles wat daarmee saamgaan gekry. Ek sien uit daarna dat jy aansluit by hierdie groep waar ons lekker saam kuier.